dag sê my home choice mense as Frank Visa die trots geborgde biefblok in my own insurance gelei van voor en achter. Ek kom oorsigpad toe op die wadling aan die koe. Jou gaanspens. Nou julle weet nie wat ek weet nie. Julle ken nie wat ek ken nie. Ek is intussen, ek hang, maar ek wil nie droog word nie. Nou my home choice mense, kom julle vrijdag. As nog wel vrijdagoggend, ek hoop julle vrijdag is so ver gesien. Ek is in soos Jan. Yes. En julle wys my mense hoe ek nie. Yes. Hoe ek met my deeg praat. Weet jy hoekom jou deeg nie pad se kant toe kom? Hoekom hy nie reis nie? As omdat jy nie met jou deeg praat nie. Baie van ons deeg vat lang om te reis. As omdat jy nie praat met jou deeg nie. Maak seker jy vat vandag se raad. Praat met jou deeg. Ja, die deeg laat hy kan beweeg. Yes. Nou my home choice mense. Ek is in die werken, hè. Ek het nie so fancy plek nie. Ja, ek is in die werken. Hulle weet my meer lyk nie so nie. Soos haar gooi die meel in. Haar gooi die meeltjies in. Sat 'n innerlike groot deeg maak. Ons het lekker roosterbrood brei. Nou my home choice, ek het nou nie vir KitKat gehad. KitKat goed op my phone nie. Jy wat nog wys hoe ek nou so maak en so maak. Wys af julle wys as ek die brood brei en ek dit maak. Jy waar is sout? Sê. Niet te kom sout ook niet te min sout nie. Ja. Die is 2 pakjes suurdeeg, maar ek gaan nie al 2 ingooien. Ons gaan ook nie al die suurdeeg ingooien. Hy moet met die hand moet hy pak se kant toe kom. Op die buitenlijn. Moet jy vraag wat blaaf so nie? As my hondjie wat so blaaf. Ja. As my hondjie wat blaaf. Nou bly jy maar net in jou baan. Hier is 'n bietjie suiker ook. Ja, vir die skop. Ek hou van suiker oor. Suiker laat die brood ook gou rys. Maak seker jou hande skoon, my hande is gewas. Ja, my hande is gewas. Kom aan seker so goed skoon. Jou watertjies moet lauw wees. Hy moet nie die deeg brand nie. Yes. Hy gaat ons pak se kant op die wadling. Ek is 'n groot schroef, jong. Ek raak op die plaas groot. Jy kan my niks vertel van die lewe nie. Yes, ek kom pak se kant op die wadling. Praat met jou dier. Kom aan dier, kom pak se kant toe op die wadling. Jy moet beweeg. Jou dier moet beweeg. Yes. Jou dier moet beweeg. Je kan sien ek is reg van die plaas. Kijk, jy swaai. Jy swaai, hy skotteltjie van jou. Jy raak toch hoe dier is. En die dier moet beweeg. Kom dier, jy moet reis. Oor 'n uur moet jy sommer hoog staan. Praat met jou dier. En dat is wat ek doen. Ek praat met hom. Hy moet pad toe kom. Op die wadling. Hy moet pad se kant toe kom. Op die wadling. Hy weet nie sal baie van die vir ons armpies hou nie. Ek het nou sulke sterk arms, maar ek is alweer moeg. Jou asempies is so goed. Wat jy kan doen, en as jy die water ingooi, kan jy so 'n bietjie met die dier speel. Ja, hy lyk maar net nou so. Jy sal sien as hy sy vorm kry. Hy lyk maar net nou so. As amper soos die stene maak. Hy lyk maar net nou so nat. Maar die tyd wanneer hy droog is, dan gaat het goed met hy steen. Yes, die dier moet beweeg. En jou asempie is alweer moeg. Maar ek is intussen. Ek is intussen nog aan. Maar ek niet droog word. Ek maak hy groot rooster worden. Ek het die tyd so hierdie klein. Hierdie speelrooster worden. As 1 keer ek laat die reg en weg nie. En maak seker jou skottel maak die skoon soos die knie. Maak seker jou skottel maak die skoon soos die knie. So julle sien hierdie, my hand is nie vol deegie.
Die aan de hand is maar net, hierdie duim van my is baie voerbaar. Ek wil hem alles wees. So ja, nou niet zo hier. Ik ben nog zo gaan voeren. Die duim is maar net voerbaar. Dus baie van ons is baie voerbaar. Ja, zo is het. Dan kom pak ze kan hier. Bobby, wat dan? Je moet rijst. Je moet pak. Zie je wel hoe kom je nou? Zie je wel hoe kom hij die? Hij beweegt. Wat je doen is, ik hou niet van een vuile schottelie. Dat is nou niet dan wat ik kan houden. Kijk hier, hij schottel moet onder mooi schoon is. Niks zo vuile schottel onderin. Die maakt los wat vast is. Hij dier wat zo vast is. Ja, sorry. Voilà, hij kan hier niet iets erop met die dier. Wat die doen is, ik kan niet zo maken. Hij dier is dat nog gewoon vastgezet. Pak ze kant toe. Op je wat in. Waar is je nanas? Waar is het lekker? Hier is het lekker. Oh, nee, je dan van Ziza. Kijk hier. Wat is die dier van movement? Hij moet bewegen. Praat met die dier. Je zegt gepraat met die. Je hoeft niet om hier aan te gooien. Je hoeft niet om hier aan te gooien dat je brood moet reizen. Je moet met je dier praten. Ja. Zelfs niet, ze zijn niet kracht. Als je praat met je krachtbox. Zeg van, jij kan niet op naar staan. Je moet nou van een naar voor 2 raken of 3 raken. Kom op, zie het. Goed, schoon. Jouw dier moet bewegen. Kom aan. Goed, gewoon schoon. Nee, dan van mij, jongen. Nee, ik kan niet naar die bedlaken zien. Ik ken movements ook. Jouw dier moet bewegen. Kom aan, zeker. Jouw goed, gewoon schoon. Ja, wat? Ik ga je elastiekjes zo eten. Je prachtigheid dier. Zij dier het beweegt. Zie je hoe prachtigheid dier. Ik moet hem gepraat. Als net de 3:30 als hij wacht. Net de 3:30 als hij wacht. Dan moet hij dier een pot toe of brein toe. Net waar ik kom liggen. Je is mij ontjoos mensen. Nou ja, hier voor me. Hier voor me zo'n zakje. En weet je wie van jullie, weet je wat jullie hoort, jullie brood zit in mijn zakken zo mee die beste. Die lijkt zo'n klein zakje. Ik schreef mij dan zo in. Dan kan je weer die zak gebruiken. Naast je. Hoe dier moet bewegen. En vanaf is, dan maken ze net die schoen wat er zo gemorst zit. Ja. Maken ze net schoen na wat er zo gemorst zit. En ja. Dan zet ik jouw diertje weg. Zet hem onder, als het nou is winter. Hij behoort nou onder een lekker warm duvet. Net zoals mijn zuster helemaal zo onder een warm duvet. Zo, hij dier wordt ook nog een lekker warm duvet. Om te kunnen reizen. Jullie moeten eens zien de vrijdag, het is als bij jullie voor jullie. Blij in jullie baan. Alles wat mooi is voor jullie. Ik is intussen. Als je bij jullie. Die voor jullie.